Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 11 om in moeilike tye te oorleef vir 11 tot 17 Maart. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Psalm 50 vers 14 en 15. Dit lees Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Psalm 50 vers 14 en 15. Ek lees weer. Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Psalm 50 vers 14 en 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om 'n Hierdie week weer 'n nuwe les te saam studeer en te bespreek. Ons wil die Bitvader asseblief dat Hy ons asseblief insig sal gee in die woord. Dat Hy ons sal help, Here asseblief, om hierdie lesse op ons harte te kan skryf en Here sodat ons dit kan toepas in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom ons bespreking vir vandag se les, vir hierdie week se les. Ons is by Sondag 12 Maart om God eerstes te stel. In die les vra ons om kyk na 2 Kronieke 20 vers 1 tot 22. En dan vra hulle met watter worstelinge ons ook al te doen het. Watter belangrike geestelike beginsels kan ons uit hierdie verhaal vir onsself neem? Nou 2 Kronieke 20 vers 1 tot 22 is nogal 'n hele stukkie. Dit lees. En daarna die kinders van Moab en die kinders van Ammon en saam met hulle 'n deel van die Moenite dien Josiphat gekom om te veg. Toe hulle kom en aan Josiphat berig bring en sê: "Daar kom 'n groot menig teenoor u van ander kant die see van Edom af en kyk, hulle is al in Hasseon Tamar. Dit is Engedi." En Josiphat het bevrees geword en sy aangesig daarop gerig om die Here te soek en hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep en Juda byeengekom om van die Here hulp te soek. Selfs uit al die sterre van Juda het hulle gekom om die Here te soek. Toe gaan Josafat in die vergadering van Juda en Jerusalem staan in die huis van die Here voor die nuwe voorhof en sê: Here, God van ons vaders, is U nie God in die hemel nie en is U nie heerser oor al die koninkryke van die nasies nie? Ja, in U hand is krag en sterkte sodat niemand teen U kan standhou nie het u onsse God nie die inwoners van hierdie land voor u volk Israel uitgedrywe en dit vir altyd aan die nageslag van Abraham u vriend gegee nie en hulle het daarin gaan woon en daarin vir u 'n heiligdom tot eer van u naam gebou met die gedagte as daar oor ons onheil kom swaar straf of pes of hongersnood sal ons voor hierdie huis en voor u aangesig gaan staan want u naam is in hierdie huis en ons sal u aanroep uit ons benoudheid dat u kan hoor en verlos. En hier is nou die kinders van Ammon en Moab en die mense van die gebergte sê hier: Onder wie u Israel nie toegelaat het om te trek by hulle koms uit Egipte nie, want hulle het van hulle weggedraai en hulle nie verdelg nie. Ja, kyk, hulle vergeld ons dit deur te kom om ons uit u besitting te verdryf wat u aan ons as 'n eendom gegee het onsse God sal u nie teen hulle strafgerig oefen nie want in ons is geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teen ons gekom het nie en ons weet nie wat ons moet doen nie maar ons oë is op u en die hele Juda het voor die Here gestaan ook hulle kinders hulle vroue en hulle seuns toe kom die gees van die Here in die midde van die vergadering op Jehoshaphat die seun van Sagaria die seun van Benaja die seun van Jael die seun van Matanja die lewit uit die kinders van Asaf en hy het gesê luister almal wat uit Juda is en inwoners van Jerusalem en u koning Josafat so sê die Here aan julle wees nie bevrees of verskrik van weer die groot menigte nie want die stryd is nie die hele saak nie maar die saak van God trek môre af teen hulle kyk Hela kom op met die hoogte Hassis en jy sal hulle aandref van die kant van die dal voor die woestyn Jeru Salem. Jy hoef daarmee nie te veg nie. Staan gereed, bly staan en aanskou die redding van die Here by julle. Juda en Jerusalem, vrees nie en wees nie verskrik nie. Trek more teen hulle uit en die Here sal met julle wees. Toe buig Josafat om neer met die aangesig na die aarde toe en die hele Juda en die inwoners van Jerusalem is vir die agstig van die Here neergeval om die Here te aanbid. En die levite, die kinders van die Kehatite en uit die kinders van die Koragite het opgestaan om die Here, die God van Israel, met 'n baie groot stem te prys. Daarop maak hulle die môre vroeg klaar en trek na die woestyn van Tekoa uit. En terwyl hulle uittrek, het Josafat gaan staan en gesê: "Luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem. Glo in die Here, julle God." dan sal julle befestig word glo aan sy profete dan sal julle voorspoedig wees en hy het met die volk beraadslag en tot eer van die Here sangers opgestel wat in heilige sierad moes lofsang en by die uittrek op die voorpunt van die gewapenis moes sê loof die Here want sy goedrootierheid is tot in ewigheid en op die oomblik toe hulle die gejubel en die lofsang aanhef het het die Here 'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Amon Moab en die mense van die gebergte van Seir wat teen Juda opgekom het sodat hulle verslaan is. Vir jare het Josafat sy strydmag en sy versterkte stede opgebou en sterker gemaak. Maar aan die einde van sy heerskappy was Juda onder die aanval geweest deur sy vyande. En hy was goed voorbereid geweest, maar in hierdie krisis het hy nie op sy eie krag staatgemaak nie, maar op die krag van God en hy het besluit om die Here te raak, lê gaan 'n vasdag uitroep vir die hele gebied van Juda. En toe het almal by die voorhof bymekaar gekom van die tempel, soos wat Salomo gebid het dat hulle sou doen wanneer gevaar sou dreig. Al die manne van Juda het voor die Here saam met hulle vroue en kinders gestaan en hulle het gebid dat God hulle vyande sou verwar en dat God se naam verheerlik sal word. Toe die koning gebid in vers 12 wat in ons is geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teen ons gekom het nie en ons weet nie wat ons moet doen nie maar ons oë is op u. Toe kom die gees van die Here op 'n man wat gesê het op vers 15 tot 17 wees nie bevrees of verskrik van wie hierdie groot menigte nie want die stryd is nie die hele saak nie maar die saak van God. Jy hoef daarby nie te veg nie staan gereed bly staan en ontskou die redding van die Here by julle. Die volgende oggend het albei mekaar gekom en die lewiete as hulle voorpunt geplaas waar hulle lofsange tot God moes gesing het en toe sê die koning vir hulle in vers 20 glo in die Here jou God dan sal jy bevestig word glo aan sy profete dan sal jy voorspoedig wees en die koor het begin sing en hulle vyande het mekaar aangeval en doodgemaak vers 24 sê niemand het vry geraak nie hulle het soveel byt gehad wat hulle mos optel dat hulle 3 dae geneem het en teen die vierde dag het hulle singen en na Jerusalem teruggekeer. Die God wat hulle verlos het is natuurlik dieselfde God vir wie ons lief is en aanbid. En sy krag is net so groot vandag as wat dit toe was. Die uitdaging vir ons is om op hom en op sy leiding te vertrou. Die vraag aan die einde van die dag vra ons moet weer kyk na uh, 2 Kronieke 20 vers 20 en dan word daar gevra watter bepaalde betekenis behoort hierdie teksvers? vir 700 dag adventiste te hê. Nou 2 Kronieke 20 vers 20 nou weer sê. Daarop maak hulle die môre vroeg klaar en trek na die woestyn van Tekoa uit. En terwyl hulle uittrek, het Josafat gaan staan en gesê: "Luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem. Glo in die Here, julle God, dan sal julle bevestig word. Glo aan sy profete, dan sal julle voorspoedig wees." Nou wat sou beteken is dit hier spesifiek vir 700 dag adventiste. Nou natuurlik die 70 adventiste kerk het 'n profeet of 'n profetes E.G. White wat soos wat sy self sê se, 'n klein liggie is wat ons wys na die groot lig, die woord van God. So gesaags met ons in die kommentaar gaan deeltyd onder. Ons hoor baie graag van u. Hoekom sal u sê is hierdie gedeelte so belangrik? En nog meer is dit ek wil byvoeg is dit nog nodig vandag dat ons daarna moet kyk want die gedeelte sê baie duidelik dit sê glo die Here jou God dan sal jy bevestig word glo aan sy profete dan sal jy voorspoedig wees geld vir ons ook in die tyd waarin ons leef met die profete wat God vir ons gegee het ek hoor baie graag van die gesaas wat ons in die kommentaar gedeelte hieronder kom ons eindig af met gebed. Ewige Vader, baie dankie vir die foreg wat ons het om hierdie lesie saam te kon bespreek. En dankie ons Here vir die voorbeelde wat so opgeteken is in die Bybel van u getrouheid. Help ja, ons Here asseblief dat ons nooit sal staatmaak op ons eie kragte nie, maar Here dat ons altyd ons oë op u sal hou in Spirit en Jesus se naam. Amen. Baie dankie alles aan ons algeskaarkroot vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.